Goeiemôre almal. Wat 'n wonderlike voorreg is dit nie om vanoggend 'n boodskap met julle te kan deel nie. En dankie dat jy tyd maak om hierna te luister. Nou, ons almal ken seker maar die storie van Rut en van Orpa wat saam met Naomi getrek het en Boas wat uiteindelik ook op die toneel verskyn en met Rut trou. Maar Rut het 'n keuse gemaak toe alles onseker in haar lewe was. Sy het nie geweet wat die toekoms gaan inhou nie, maar sy het geweet waar haar hart lê. Jy sien, sy het 'n keuse gemaak om saam met Naomi te gaan. En dit was nie uit pligsgetrouheid uit nie, maar uit liefde uit. Sy het gekies om haar lewe te verbind aan 'n nuwe volk en 'n nuwe manier van leef. Rut 1 vers 16 staan daar geskryf. Maar Rut het geantwoord: "Moet my tog nie dwing om van u af weg te gaan en om te draai nie, want waar u gaan, sal ek gaan. Waar u bly, sal ek bly. U volk is my volk. U God is my God." Mens, Rut se woorde wys vir ons dat geloof soms moeilik is, maar dit bly altyd 'n manier om naby aan God te wees. Wanneer ons kies om saam met God te gaan, kies ons ook om hom te vertrou, selfs al weet ons nie wat vir ons daarvoor lê en wag nie. Kom ons bid saam. Here, dankie vir Rut se voorbeeld van trou en van geloof. Help my om liefde te kies, selfs wanneer dit moeilik is. Gee my die moed om saam met U te gaan, om U stem na te volg en om ander met genade te ontvang. Mag ek vandag leef met Rut se geloof, met Naomi se hoop en met Boas se goedheid. Dankie daarvoor, Here. Amen. Dit was lekker geweest om boodskap met julle te deel. Onthou, jy is 'n great blessing. Totsiens.